Goeiemôre. Is 'n voorreg om vanmôre vir so 'n paar oomblikke saam met jou te mag stil word aan die voete van die Here. Die tema vanmôre is: Die jagter is die prooi. Die Siamese fighter mannetjie is 'n pronkvis. Sy klere, sy vinne, sy kee wat so uitpop is sy pronk. Dis net eenvoudig asemrowend. Die wyfie aan die ander kant is baie rats. Sy's heelwat kleiner, sy's vaal en sy is bevoeterd. En as sy hierdie mannetjie in die hande kry, dan is hy flenters. In die pastoraat sou ons kon sê hulle het 'n onverzoenbare huwelik. Ek wonder of jy nie ook baie keer met hierdie mannetjie identifiseer nie. Met die stikkende wêreld daar buite wat baie keer vir ons so oorweldig, vir ons so stikkend flenters agterlaat. Dan voel dit vir ons asof daar geen uitkoms is nie. Ja, ons is vas en ons is flenters. In Psalm 18 word die verhaal vertel van Saul wat vir Dawid in 'n hoek vasdruk. En Dawid wat na die Here toe gaan om hulp roep en die Here wat vir hom uitkoms gee. Soveel sodat hy in vers 30 kan sê: "Met U hulp, Here, loop ek 'n oormag storm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie." Ja, die jagter is op die ou einde die prooi. En jy weet dat dit so is, want jy het dit ook al in jou eie lyf gevoel. In Striata is ons ook al deur redelik alles wat met 'n mens kan verkeerd loop in die lewe. En daar is die belydenis: as dit nie vir die Here was nie, hoe sou ons daardeur gekom het? En daarom gaan anker by die Here. Gaan soek in die storms van die lewe skuilplek by hom, in die wete dat hy vir jou nooit in die steek sal laat en vir jou nooit alleen sal laat nie. In vers 18 sê koning Dawid: "Ek roep na hom om hulp en hy luister na my." Die Siamese fighter kruip weg vir sy wyfie totdat sy eiers in haar kry en so lekker dik en onbeweeglik is. En dan is die jagter die prooi. Dan vang hy vir haar en hy bevrug vir haar, hy druk die eiertjies uit en hy vat die eiertjies en hy gaan pak dit in die nessie wat hy vir homself gebou het om die eiertjies in weg te steek. Ja, die jagter is die prooi. Kom ons bid saam. Here, daar is so baie dinge in hierdie wêreld wat vir ons vaskeer, wat ons regtig nie weet wat om te maak of watter kant toe om te gaan nie. Nou veral ook nou in hierdie coronatyd. Here, soveel goed buitekant ons beheer. Dankie dat U die woord vir ons kom herinner daaraan dat U vir ons nie in die steek sal laat en vir ons nie alleen sal laat nie. Dankie, Here, dat ons saam met koning Dawid kan kom sê: met U hulp loop ons 'n oormagstorm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Daarom, Here, help vir ons om by U te kom anker. Help vir ons om by U te kom skuilings soek. Ons vra dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek en Dominee Hannes het besluit dat ons weens die groot verskil in konteks tussen Striata en die Rooi Kerk van môre af weer 2 dienste elke Sondag gaan uitsaai. So om 9 uur word die Rooi Kerk se diens gepremier, wat beteken dat jy hom van 9 uur af kan kyk of dan ook as die diens verby is om dan enige tyd op enige stadium te kan gaan kyk. Striata se diens sal deur die oggend sal ek die link vir julle stuur en julle kan dit op enige tyd van die dag gaan kyk. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.